sien is wat. Wonderlik om hier te wees. Kom ons maak ook 'n gebed en terug op daaroor. Ons grote, magtige hemelse Vader, dit is 'n baie groot voorreg om vanmôre hier te kan wees. Ons kom saam as 'n distrik, Here, U te loof en te prys, tyd met mekaar te kan spandeer. Vader, ek wil graag vra en bid en vra dat die Heilige Gees met ons sal wees. Ons sal begelei deur die boodskappe vandag. Here, maak ons aanvanklik en ons harte ook vir die volgende halfuur, vir die gedagte wat gedeel word en die belangrikheid van dit wat die woord vir ons sê. Want dit vertel van ons van dit wat vooraf geskied voor die tweede koms. En ons sien so uit na Jesus se koms, Vader. Ons dank U dat U ons elkeen so innig lief het dat U Seun gestuur het om te sterf op die kruis en weer opgestaan het en opgevaar het vir ons redding. Maar meer nog is ons dankbaar dat hy ons hoëpriester is en tans besig is met die woord. Dankie dat U ons sal begelei vandag, Heer. Ons bid in Jesus naam. Amen. Vriend, die wat Bybels het, ek wil graag hier nooi om die Bybels op te maak. Openbaring 22. Openbaring 22 vanaf vers 6 tot 13. Ek lees die ou Afrikaanse vertaling. By vers 6. Salig en heilig is hy wat deel het aan die eerste opstanding. Voor hulle het die tweede dood geen mag nie. Maar hulle sal priesters van God en van Christus wees en sal saam met hom as konings regeer 1000 jaar lang. En wanneer die 1000 jaar volëindig is, sal die Satan uit sy gevangenis ontbind word. En hy sal uitgaan om die nasies te verlei wat in die 4 hoeke van die aarde is, die Gog en die Magog, om hulle te versamel en die oorlog, en hulle getal is soos die sand van die see. En hulle het opgekom oor die breedte van die aarde en die laar van die heiliges, en die geliefde stad omsingel. En vuur het van God uit die hemel neergedaal, en hulle verslind. En die duiwel wat hulle verlei het, is in die poel van vuur, die swavelgewerk waar die dier en die valse profeet is, en hulle sal dag en nag gepynig word, tot in alle ewigheid. En ek het 'n groot wit troon gesien, en hom wat daarop sit, vir wie se aangesig die aarde en die hemel weggevlug het. En daar is geen plek vir hulle gevind nie. En ek het die dode, klein en groot, voor God sien staan, en die boeke is geopen, en 'n ander boek, die boek van die lewe, is geopen. En die dode is geoordeel na wat in die boeke geskryf is, volgens hulle werke. En die see het die dode gegee, wat daarin was. En die dood en die doderyk het die dode gegee, wat daarin was. En hulle is geoordeel, elkeen volgens sy werke. Amen. Vriende, ek bring vir u 'n boodskap vanmôre wat u eintlik, ek glo en vertrou al reeds gestudeer het en dat dit nie iets niks is nie. En miskien is daar dalk een of twee wat dalk nog nie 'n begrip gekry het vir die boodskap vandag. Maar u sal sien die rede hoekom ek dit wil gee, want ek voel die tyd wat ons in leef voor Jesus kom, moet ons werklik besef van die oordeel wat besig is. Daar is soveel verlore siele, soveel gebroke siele. En ek en u is in plek gesit om vir hulle die boodskap te gee. Maar vriende, ek wil graag 'n beskrywing, ek wil graag gekom het en 'n opening gegee het met 'n soos hulle sê met 'n bang.
dat jy op en wakker sal sit, jy reis van die halfuur. Maar ek het gedink, maar ek weet nie, by menslikheid kon ek nou nie 'n mooi beskrywing kry van God se kinders of die mensdom vandag nie. Want dit sal baie kras klink. Maar ek wil graag uit die woord uithaal, dan is niemand vir my kwaad nie. 2 Timoteus 3 vers 1 tot 5 gee vir my baie mooi verduideliking van die mensdom vandag. En as ek sê mensdom, dan gaan ons sit en sê, ja, die arme salige siele wat buite die kerk is. Ek wil graag die voorstel maak, ja, dis die wat buite is, maar dis ook sowel as binne die kerk is. So 2 Timoteus 3 vers 1 tot 5, en sê so, maar weet dit, dat daar in die laaste dae swaar tye sal kom. Klink dit soos vandag net? Dis die laaste dae en daar swaar tye. So die beskrywing, dink ek gaan nogal baie ideaal en goed wees. Vers 2, want die mense sal liefhebbers van hulle self wees. Ja, hy is verkeerd, nee. Geldgieriges, grootpraters, trotsaards, lasteraars, ongehoorsaam aan hulle ouers, ondankbaar, onheilig. Dat ek net voordat ek vers 3 aangaan, klink net so vers van ons mense in die kerk, van ons dalk wat hier sit. Ons moet nie altyd te ver ons vingers wys nie, nee. Vers 3, sonder natuurlike liefde, onversoenlik. Ja, as ek daai lees, ek dink ek aan al die kliks wat in ons gemeentes is. Al die groepies wat ons maak en die skildery en die bekleiering. En dan kwaadsprekers, bandeloos, wreed, sonder liefde vir die goeie. Verraaiers, rokeloos, verwant, meer liefhebbers van genot as liefhebbers van God. Mense wat 'n gedaante van Gods saligheid het, maar die krag daarvan verloor het. Keer jou ook van hierdie mense af. Keer jou ook van hierdie mense af. Maar vriende, nou sit ons en ons wag die tyd af tot Jesus kom. Ons weet ons lewe tussen die 6de en die 7de seël. Ons het daar in die eerste kwartaal weer Openbaring weer herhaal. En dis 'n baie interessante tyd en 'n blywende tyd wat ons eintlik in leef. 'n Tyd wat ons eintlik voluit moet gaan om die woord te verkondig, is dit nie? Of vrees ek net so vlugtig dink aan dit wat ons nou gelees het, en as ons daai klassifikasie maak aan vandag se mensdom, dan is daar 'n bietjie van 'n vrees in my, veral as ek dink en kyk na ons families wat ons het. En daar kom 'n paar gedagtes by my verby, want in die verskillende distrikte wat ek al gewerk het, ek rap sê net onder die 30 kerke al bedien. En van hulle, ek dink al baie van die tipe families gesien, en ek gaan die woorde met die deel. Daar is 'n familie byvoorbeeld waar die ouers die kinders probeer inskerp en volgens die woord leer, en hulle is baie streng. So streng dat die kinders raak amper naderhand weg en hulle word deel van die wêreld. Dan aan die ander hand kry ons nou weer 'n ouer wat baie genadevol is, as dit die regte woord dalk is, maar sy beskrywing is nou weer, gaan net asseblief en gaan proe bietjie van die wêreld. Want jy moet weet wat die wêreld in behels, sodat jy kan sterk word. En dan verloor ons in elk geval die kind. En dan kry ons daai middelenetjie wat streng is, maar ook toelaat dat die kind sy eie besluite neem. Ek net 'n bietjie gewonder, en ek sit daar eintlik, as ons toelaat dat die kinders nou doen wat hulle wil, met die gesegde wat sê, laat hulle net 'n bietjie ingaan. Ek weet, toe ons jonk was, het ons so en so gehanteer. Hulle is nog jonk, man. Hulle sal 'n bietjie ouer word. Het jy al daai woorde gehoor? Jy het nie verkeerde woord nie. Het jy al daai woorde gehoor? Ek maak dit seker. Ek maak dit seker. Goed, en dan, so as ons nou na daai woorde luister, en dan luister ons na Deuteronomium hoofstuk 6, wat ons baie duidelik stel, ons moet ons kinders inskerp. Ons moet die woord van die Here vir ons kinders leer, wanneer ons staan, wanneer ons loop, wanneer ons sit. Ons moet die voorbeeld skep. Die partymal is die voorbeelde op die hemel. Maar wat wil gaan met hierdie vriende is die,
En ons kinders werklik tyd dat hulle eers bietjie van die wêreld gaan proe, tot hulle bietjie meer volwasse is. Hou in gedagte, ons lewe tussen die 6de en die 7de seël, en as ons die tekens en die tye ken, is die genade deur binnekort toe. Ons het nie 'n spesifieke datum nie, maar is baie naby. Wat beteken die genade deur, die oordeel, gaan oorgaan van die dooies na die lewendes. En dis wanneer dit in daai jong persoon of meer volwasse persoon 'n gevaar instel. En daar's 'n spesifieke dag wat gevra word, hoe staan jy nou reg voor die Here? Vriende, ek kyk na 1 Samuel hoofstuk 9 vanaf vers 27 tot hoofstuk 10 vers 7. En ek lees daar hoe Samuel vir Saul neem. En ek beveel hom en van die woord van die Here. En Samuel neem olie en hy giet dit oor Saul en hy soen hom. Samuel het Saul gesalf en hy sê vir hom, en sê daar die woord, en die gees van die Here sal oor jou vervaardig word, sodat jy saam met hulle sal profeteer en in 'n ander mens verander. God is met jou. Nou geliefdes, dis 'n paar dinge wat ek graag hier wil uithaal. En ek het 'n mikpunt, so probeer net volg, maar dan nie in die slaap raak, ek's mooi loofie. Maar dit sê dat die gees van die Here sal oor jou vaardig word. Die gees van die Here is 'n baie belangrike aspek, en as ons veral in die dae van my en jou daar kyk, en wat ons eintlik moet verrig, ons het die werking van die Heilige Gees nodig in ons lewe. En is dit wonder daar's 'n takel of 'n aanval oor die godsdienst van die Heilige Gees, dat hy nie bestaan nie en. Maar langs storie kort oor daai, dis nou nie oor die onderwerp wat ek wil gesels nie. Wat ek graag hier wil uithaal is die konsep, dit sê hierso, en die Gees van die Here sal oor jou vaardig word, sodat jy saam met hulle sal profeteer. So is die werking van die Heilige Gees, en hy sal profeteer. So daar's geestelike gawes. Dit klink na iets wat ons ook benodig vandag. 'n invulling van die Heilige Gees en die werking van die geestelike gawes. En dan sê ek iets anders in my gedagte, liewe vriende, en dit is waar hy sal sê, en in 'n ander mens verander. So hier's 'n konsep van hy bly nie dieselfde nie. Hy word getransformeer in, hy word opnuut gebore. Nuwe gedagtes. Nuwe doen en laters. Die ou het dan afgesterf. En ek kom vandag en ek werk net met my gedagtes hiermee, veral in die tyd wat ons in leef, het ek en jy werklik ons verlede begrawe. Het is werklik alles afgesterwe. En is ons gemeente, is ons as 'n distrik werklik so gevul met die Gees dat ons besig is met die Geestesgawes, besig met die Here se werk. Weet dat binnekort is die genade deur toe. Die konsep van die genade deur wil ek net 'n bietjie bespreek op wat ons nou met deur gaan, maar net mooi volg. Nou heel eerste. Hier van die nuut maak. Die werking van die Heilige Gees. So daar is eintlik 'n verandering in een se lewe. Nou wil ek jy vra, terwyl ons deur hierdie gedeeltes gaan, wil ek jy moet eens na jouself kyk en net afvra vir jouself, hoe staan jy in verhouding met dit wat gesê word, dit wat gelees word, en jou verhouding met Jesus. En dan met die werk wat ek en jy moet verrig hier op die laaste. So heel eers kan ons begin dan, het jy werklik afgesterf van jou verlede. En ons moet nou mooi ophou, want Saul het geprofeteer. So my volgende vraag sal wees, is as jy sê ja, beteken dit dat jy jou geestesgawes dan ontdek het en jy besig is in jou gemeente, in jou distrik, in jou dorp, gebied waar die Here jou geplaas het? Want as jy nie besig is met jou geestelike gawes om die bediening nie, dan gaan ek nog 'n vraagteken vra oor die invulling van die Heilige Gees. Want ek kan nie dink vir een oomblik dat as ons gevul is met die Heilige Gees, dat ons sal stil staan en net sal stil bly.
Dis onmoontlik om dieselfde te wees as ons vervul is met die Heilige Gees. Vriende, Saul het 'n nuwe mens geword. Hy het geprofeteer. Maar dan kom daar weer, vir hoe lang? Was Saul geseël met die Gees? Was hy verseker dat hy dan vir altyd gered sal word, omdat hy daai salwing deurgegaan het? En die gawe begin gebruik het. Want jy sien, partymal kom ek en jy en ons ontvang ons geestelike gawe en ons begin in die bediening en ons is besig. Maar as ons dan regtig verseker van die ewige lewe. Vriende, ons sien daar so in die storie van Saul. Hy towerhekse gaan raadpleeg. Hy het 'n bietjie ongeduldig geraak vir God. Hy was nie ontevrede met God se antwoord. En hy gaan raadpleeg towerhekse. En jy weet net so goed soos ek wat die Bybel sê oor towerhekse. Saul was ongehoorsaam. Want lees wat gebeur. 1 Samuel 28:18. Hou nou in gedagte. Hy was gesalf. Hy was gevul met die Heilige Gees. Hy het geprofeteer. Nou sê hy, omdat jy nie na die stem van die Here geluister en die gloed van sy toorn teen Amalek nie uitgevoer het nie, daarom het die Here jou vandag hierdie dinge aangedoen. En daar sien ons dan in die verhaal waar die Filistyne hulle oorval. En in 1 Samuel 16:14 sê dit, maar die gees van die Here het van Saul gewyk en 'n bose gees deur die Here gestuur het hom verskrik. Eens gevul met die Heilige Gees. Nou is die Heilige Gees verwyder. En ek wil dan bysê, sy genade deur is aangesluit. As die Heilige Gees eers van jou wegkom, dan beteken jou genade deur is gesluit. Vriende, later op die vegveld sien ons en ons lees daar, hoe hy sy eie lewe geneem het waar hy in sy swaard ingeval het. Hy het toegelaat dat die duiwel sy lewe eintlik oorneem. Eens gesalf, eens gevul met die Heilige Gees, eens geprofeteer, en hier is hy oorwin deur die vyand. Ander karakter, Dawid. Hy was skrikbevange en hy het eintlik goed geweet dat die Heilige Gees kan onttrek word. Jy sien, hy het gepleit by God vir vergifnis. Natuurlik na sy storie van die egbreek. Maar ons sien daar so, hy skryf in Psalm 51 vers 12 tot 13, skep vir my 'n rein hart, o God. En gee opnuut in die binneste van my 'n vaste gees. Verwerp my nie van die aangesig nie en neem die Heilige Gees nie van my weg. Nou, kom ons kom net terug na vandag. Ek weet nie hoe gaan dit in die gemeente is, ek is nogal heel nie in hierdie distrik. Maar as dit is soos al die ander kerke, dan is daar baie herlewingsprogramme. Voor ons evangelisasië, herlewing. Voor ons enigiets anders te doen, dan is daar miskien 'n klik en 'n bekleier, eers herlewing. Week van gebed, herlewing. So die hele tyd herlewing. En dan sien ons, dan waar die gemeente saamkom, kom ons bid vir die invulling van die Heilige Gees. Het jy al ooit gehoor, dat ons bid saam, en ons vra dit Here nie, om ons te verwerk, en nie om die Heilige Gees weg te neem. Dit klink dalk dom. Ons vra vir die Heilige Gees, dan wil ons vra dat hy dit moet wegneem. Vriende, ek glo dat ek en jy is waar ons is deur die leiding van die Heilige Gees. Ja, ons het 'n oorgawe nodig, sodat ons gevul kan word en ons geestesgawe kan ontdek en dan besig raak met die Here se werk. As gevolg van ons redding, as gevolg van dit wat kom, as gevolg van die genade deur wat gaan sluit, en nie op onsself nie, dit sal selfsugtig wees. Maar dink aan almal die duisende en miljoene mense om ons.
wat nie die boodskap gehoor het. En vriende, as ons mooi kyk na die gees van profesie, sê dit, Jesus moes al gekom. En het gee vir die rede hoekom hy nog nie gekom het. Omdat ons nie die werk vind. Ons is slapend. Daai loue, ons het die boodskap, en ons hou dit vir onsself. Ons sit daarop, ons bid volgens die Heilige Gees, en ons wag af tot die Here iets met ons doen. Onwetend dat hy wel klaar betrokke is, en plaas ons dat ook bid, laat hy net die Heilige Gees vir ons onttrek. Want vriende, terwyl ons so sit en wag, kan hy genade deurkom en sluit. En ons gaan nou 'n bietjie kyk, is dit 'n spesifieke tyd vir die genade deursluit, of is dit strafgenade? Maar vriende, ons vra vandag vir God, dieselfde as Dawid, Here, neem u Heilige Gees in vir ons weg. Jy weet, partykeer, ek weet nie hoe die kerk ondervind, die kerk is 'n seëning, en ek weet is 'n plek, soos 'n hospitaal, ons kom daar sondags en is reg so. Maar jy weet, partymal met ons wat al jare daar is, eintlik al bietjie geestelik groei. En dan moet 'n tipe van 'n bietjie minder kliks wees, bietjie minder stryery. Jy weet, partymal is dit presies soos wat daar geskryf is, vir my gunsteling skryf, waar dit sê dat ons wat so lou is, wat ons sit en kritiseer, is 'n gereedskap tool in die Satans hande. Dit denk die werk van die Here so. Efesiërs 4:30 sê, en bedroef nie die Heilige Gees van God nie, deur wie julle verseël is tot die dag van verlossing. Mag die Heilige Gees net nie wegneem. Die Gees seël vir my. Nou wil ons nog oorgee aan die wat sê, maar die Gees is nie 'n derde persoon. Efesiërs 1:14 bevestig die gedagte in die Here, verseël is met die Heilige Gees van die belofte. Dis 'n belofte. Maar wanneer moet daai verseëling plaasvind? Wanneer die genade deur gesluit het of voor die tyd? As ek dit reg verstaan, vriende, moet dit gebeur voor die tyd. Sodat ons gevrywaar is. Maar boonop wat die vrywaar, want die vrywaar is reg, maar is ook meer selfsugtig, want dit moet eintlik verder gaan. Dis geseël word, geestesgawe, en dan is daar so 'n klomp wat nog nie die boodskap gehoor het. Liewe vriende, my een vraag vanmôre is die, is daar enige voorbereiding wat ons moet maak voor die genade deursluit? Ek glo ek en jy sê, ja. Ons weet dit. En dan kan ons die stappe opdoen. Dis herlewing, dis gehoorsaamheid, dis hervorming. En dan is die verseëling. Maar die lys wat ons gelees het in 2 Korintiërs 3 vers 1 tot 5, het ek gesien ons het saam gestem van hoe dit gaan in ons gemeentes en by ons as mens. En ons moet nou nie te veel van ons sit hier. Ek self, ons sit daarin en ons kan mense kritiseer en ons kan fout vind en bekleierery gee. Hoe moet ons dan hervorm en hoe moet ons verseël? En dan, hier kom die vraag dan, wat is die genade deur dan wat sluit? Ons ken die proses, en ek wil graag verduidelik waar ek hiermee gaan, en ons verwys altyd baie keer na die ark, waar God self die deur toegemaak het. Die wat nie gehoorsaam was nie, die wat nie geluister het, die staan daar buite, God het die deur toegemaak en daar's net 8 wat gered word. Dis 'n goeie verduideliking. En dis amper dieselfde wat weer gaan gebeur, ons weet dit. Maar as ons dit dan weet, wil ek net vra met watse entoesiasme, met watse energie, met watse oorgawe is ons besig om die ander te probeer invloed om Jesus te aanvaar. En vriende, ek sien in gemeente soveel louheid. En as ek die regte woord kan gebruik, leie. Maar so besig om self te verryk. En vriende, wanneer vind hierdie dinge plaas? In die boek
kry kontroversie, sien ons daar op bladsy 490, dit sê daar, 'n kort tydjie voor Jesus se koms. So die genadedeur sal sluit 'n kort tydjie voor Jesus se koms. En dan in Testimonies van 2, bladsy 691, lees ons daar, dit sal gebeur net voor die 7 plaag begin. So die genadedeur sal sluit net voor die 7 plaag begin. En ons erken dit. Hier is die genadedeur wat sluit. 7 plaag en Jesus kom. Die genadedeur is 'n profetiese aanwysing van 'n definitiewe verdeling van die mensdom in sy geskiedenis. Regverdig en onregverdig. Die tweede koms van Jesus eindig die menslike geskiedenis, juis vir die onregverdige. Maar nou vriende, nou is my volgende fokuspunt is nou op daai 2 punte. Want jy sien die wêreld gee vir ons 'n vergelyking van dat daar 3 punte is. Hulle sê daar dat daar is die wat regverdig is, dan is daar die wat gered word deur genade, en dan is daar die onregverdig. So dis reg, nie reg nie, dis nie bo in die wand. Want daar's 'n kans vir jou om gered te word deur die genade van Jesus. Nou ek skiet nie die genade van Jesus af nie, want elkeen van ons is geregverdig in Jesus Christus. En ek dink aan daai pragtige woorde wat geskryf is vir ons waar dit sê die oomblik wat ek en jy Jesus aanvaar, dan is die Vader daar en hy kondig af aan die heelal dat ons is geregverdig in Jesus Christus. En dis nogal asemrowend, vriende, om daai gedagte te hê. Want nou, ek wil graag deurwerk om te kyk, ek wil wegkom van daai 3 punte. Want daai 3 punte mag nie vir my sin nie, want die Bybel leer, dis of reg of verkeerd, of regverdig of onregverdig. En hierdie kan ons 'n bietjie help ook juis met die gedagte oor die genadedeur wat sluit. Nou, waar ek dit wil uithaal is juis in die woorde. Ons kan uit die Gees en profesie 'n klomp stellings maak. Maar ek wil dit graag uit die Bybel uitwys vir, want ons wil baie keer graag vir ander wys uit die woord. 3 maniere om dit te wys. En ons kyk na die gelykenisse van Jesus. Ek gaan vir wys, daar is die 2 tipes. En dan in die Ou Testament is daar ook die 2 tipes. Regverdig of onregverdig. En dan die sluit van die genadedeur in die boek Openbaring, sien ons daar eindig op net met 2. Of jy is gered, of jy is verloor. Regverdig of onregverdig. Net om vlugtig deur te gaan met die 2 klasse, en ons kyk na Jesus se gelykenisse. En ek sal nooit vertrou dat dit wat Jesus leer is waar. Stem jy saam met my? Die gelykenis van die onkruid en die koring. Nou, daar's 'n gedagte, dis nou Matteus 13, vers 24 tot 30, en vers 36 tot 43. Daar's die gedagte dat die wêreld is die onkruid, en die kerk is die koring. Maar ek wil graag vir julle sê, dat as ons mooi gekyk het na die kommentaar van Ellen White, sal dit ook verduidelik, dat die onkruid is die wat in die kerk is. So hier is almal, weer eens word dit vir ons verduidelik, dat almal wat gelowig is, en tussen die gelowig is daar onkruid en daar's die koring. Net die 2 tipe mense. Koring is die regverdiges en die onkruid onregverdiges. Maar wat leer ons dan? Dit sê nou vir ons, die wat regverdig is, die wat die koring is, moenie die onkruid self gaan uithaal nie. En dis waar ons na die fout maak, en ons sien ons gemeente is, ek like hierdie en ek like wat hy doen nie, ons gaan nou uitpluk en uithaal, en wanneer ons daai persoon uitpluk en uithaal, dan gaan sommer 'n paar ander nog staan. Wat moet gered word? Wat nie skuldig is nie. En die gedagte kom maar deur, dat die waarheid sal die persoon uithaal. En dis waar ons praat van die skrik. Maar ek en jy het geen reg om enigiets net uit te haal. Maar tog, liewe vriende, het ons ook ons kerk vrywaar, want daar is so ding soos 'n passie, maar jy dit gebeur, ons het ons prosedures en leiding van die Heilige Gees in Matteus 18 wat 'n plek moet wees. Baie belangrik.
Maar ons kan nie net gaan uit ons eie uit en nie daai stappe volg en net uit gaan pik en sê, man loop wat jy is onregverdig. Heel eers is ek en jy kan nie oordeel. Ons kan nie die onkruid self uithaal. Dan is daar die gelykenis van die vis net, Matteus 13, vers 47 tot 50. En ons lees daar in vers 49, het sê, so sal dit wees in die volëinding van die wêreld. Die engele sal uitgaan en die slegte mense onder die regverdiges uit afskei. So weer eens is daar net twee tipe groepe, regverdiges en onregverdiges. Maar wat ek ook hier leer is, die engele sal uitgaan om die slegte mense onder die regverdiges uithaal. En as hy sê onder die regverdiges, beteken dit weer eens, dis weer 'n klomp mense wat saam is in 'n kerk. En die engele kom en doen die skeiding werk. En weer eens wil ek net vra, wie is ek en jy, omdat mense net uit die kerk uit te wil haal, wie ons dink sleg is of onregverdig is. Hierso sê dit duidelik, die Here sal engele stuur om die skeiding te maak. Maar kom ons kom terug op onderwerp, daar's net weer eens twee tipe mense. Dan die gelykenis van die 10 maagde, ken ons baie goed, van Matteus 25 vers 1 tot 13. Dit is nou die regverdiges is die wyse maagde en die onregverdiges die 5 dwaase maagde. En weer eens is daar 'n gedagte dat die 5 dwaase maagde is die wat in die wêreld is en die 5 wyse maagde is die wat in die kerk is. Maar die gelykenis se stelling is baie duidelik. Al 10 sien uit na die koms van Jesus. Maar net 5 was gereed want hulle het genoeg olie, hulle was gevul met die Heilige Gees. 5 dwaase was die onregverdiges, onvoorbereid. Ek hou van die Griekse woord as jy daar gaan kyk en dan gee hy vir ons 'n klomp ander betekenisse en een wat onder in daai woord kom is stupid. Ja, dis nou die Engelse woord, ek like die Engelse woord, stupid. So of is 'n wyse Christen of 'n stupid Christen? Wat die een wil jy nou wees? Die onregverdiges is die stupid Christen. Maar weet jy hoekom? Ek hoef eintlik eers te verduidelik. Hy is baie stupid. Jesus het alles vir ons gedoen om gered te word. Maar om daai oorgawe te gee om ander te gaan vertel, dit weier ons. Stupid Christen. Jy weet, net voor hierdie paar verse van Matteus 25 vers 1, daai laaste stuk van Matteus 24, waar hy sê, wanneer Jesus kom, vind hy sy kinders besig. Besig waarmee? Besig met sitplekke warm te hou? Evangelie te verkondig. Besig met hulle kliks in die kerk? Besig met die evangelie. Waar vind ek en u onsself in hierdie tyd voor Jesus in ons? Maar weer eens vind daar 2 groepe mense. Gelykenis van die talente, Matteus 25 vers 14 tot 30. Dit praat van die goeie diensknegt en dan is daar die slegte nuttelose diensknegt. En weer eens kom daar woorde slegte nuttelose diensknegt tevore, maar weer 2 groepe mense. En teen die tyd hoor ons na 'n trant te kry. Die wat besig is met die Here se werk en die wat traag is, nutteloos is, lui is. Dan is daar die gelykenis van die skape en die bokke. Matteus 25 vers 31 tot 46 en hier weer eens is baie duidelik skape, bokke, 2 tipe mense. 2 groepe, regverdiges en onregverdiges. Geliefdes, dit staan uit hierdie gelykenisse dat tussen God en die mense net 2 groepe ontwikkel. Wat die een is jy? Want daar's die regverdiges wat natuurlik die geseeldes is en die onregverdiges, as ek mag uit respek en ook graag uit woorde gebruik van Matteus 25, die stupid Christen. Die lui Christen. Matteus 7 vers 22 en 23 sê, baie sal in hierdie dag vir my sê, Here, Here, het ons nie in u naam geprofeteer en in u naam duiwels uitgedrywe en in u naam baie kragtig gedoen nie? En dan sê ek aan hulle, dan sal ek aan hulle sê, ek het julle nooit geken,
gaan weg van my julle wat die ongeregtigheid werk. En hierso kom ons nou met 'n gedagte waar dit gee ons amper 'n prentjie van net voordat jy daar deur die poorte van die hemel gaan jy geleentheid kry om mense aan te spreek. Hoekom is ek nie daar nie, of hoekom is ek daar, hoe dit ook al mag wees, maar dit gee nie vir ons die regte prentjie. Want die genade deur sluit nie by die poorte nie. Daar is nie 'n tweede kans vir ons om eintlik te gaan staan en te verduidelik hoekom het ek verkeerde dinge gedoen. Daar gaan nie geleentheid kom vir my om te verduidelik hoekom het ek nooit deel gevorm om eintlik my getuienis vir iemand te gee. Want as ons die toestand van die oordeel en die genade deur verstaan, dan besef ons, ek en jy staan nie daar om onsself te verdedig. Wie staan daar? Jesus. So as jy onregverdig verklaar word, is dit klaar. Jy gaan nie geleentheid kry of 'n tweede kans om dit te regverdig. Ons vind ook baie tipes in die Ou Testament, vriende, van hierdie genade deur wat sluit. Ons het reeds genoem van Noag. Dit was een. En dan noem ons altyd Sodom en Gomorra in Genesis 18. En hierso is Abraham so 'n tipe van 'n Christus waar hy bid vir die mense en hy tree in. Maar dan sien ons ook waar hy sy intree stop. Net soos Jesus, hy is ons middelaar en sy middelaarskap gaan stop. Dis wanneer hy stilte in die hemel gaan wees. Maar die middelaarskap gaan stop. Wat wel iets anders beteken. Dit beteken die oordeel is dan klaar. Openbaring 22:11 sê, wie onreg doen, laat hom nog meer onreg doen, en wie vuil is, laat hom nog vuiler word, en laat die regverdige nog regverdiger word, en laat die heilige nog heiliger word. Weereens vir ons sien twee klasse. En ons sien wanneer die heilige nog heiliger word, en die onregverdige nog meer vuil. Hoekom? Want dis wat die Heilige Gees ontdek. Terwyl hulle nog leef, nog ver voordat Jesus kom. Weer twee klasse. Klas 1, die wat die seël van God ontvang het, en ons lees daarvan in Openbaring 7 vers 1 tot 4, ook Openbaring 14 vers 1 tot 5. En vriende, dis juist hulle wat beskerm word gedurende die tyd van die plan. En ons moet nou hierdie Openbaring mooi verstaan, maar party raak ook in mekaar en sê, ja, maar ons gaan nie daar wees met die plaasval nie, ons gaan weggeraak, of ons gaan veilig hawe. Jy gaan veilig wees, maar jy gaan veilig waarde wees. En in werklikheid, ons gaan, as jy regverdig is, terwyl die plaasval, gaan jy op jou knieë bly. Daai regverdig loop hier rond en sê, wow, ons is geregverdig nie. Ons sien, kyk daar, hulle het sere, wow, hoe is dit sweer, dankie Here, dat ek nie daai ou is, hierdie ou gaan nie soos 'n fariseer beteken, ons gaan op ons knieë bly en aanhou smeek, Here, ek sien wat besig is om te gebeur, wees my genade. Dis waar die kinders van die Here is, alwees op hulle knieë. En as dit daar op ons knieë moet wees, waar moet ons nou wees? Op ons knieë. Vriende, weer eens daar ons twee klasse sien. Dan is daar nog verdere bewys in Openbaring 15 vers 5 en daar is 'n hele klomp verse wat ons aandui twee groepe mense. Maar vriende, dan lees ons en ons sien hoe Christus sy bediening as middelaar staar. Dit kom tot vervulling, dit kom tot 'n einde. Ek lees weer Openbaring 15:8. En die tempel het vol rook geword. En die heerlikheid van God en uit sy krag. En niemand kon ingaan in die tempel voordat die 7 plaag van die 7 engele voleindig was nie. In parallel met die Ou Testament kon die priesters nie in die tydperk in die allerheiligste ingaan nie. Want die versoeningswerk is gedoen. Reeds klaar.
wat vir ons sê, vriende, die genade deur sluit, en Jesus uittreë as middelaar. Wat wel beteken wat, vriende? Ek en jy het nog nie in die hof gestaan en om te sê, ek wil vir myself verklaar, ek wil graag verduidelik. Dinge was bietjie moeilik vir my. My agtergrond. Here, wees my genadig nou. Dis klaar gedoen. Jesus staak sy bediening in die allerheiligste. Elke individueel se genade deur sal al klaar gesluit wees. En hier staan ek nou wil kom in my gedagte vir vanmôre. Elke individu, liewe vriend, staan apart en ons staan nie gesamentlik in die oordeel. Jy word apart geoordeel. Ons kan nie verwys na die leraar nie, ons kan nie verwys na die ouderling nie. Nie hulle het nie 'n taak verrig nie, dis hoekom ek nie reg is nie, dis hoekom ek niks weet nie. Jy jouself is verantwoordelik. En toe maar die een wat jou moes vertel het, hy sal sy oordeel kry. Maar elkeen is verantwoordelik vir homself. Vriende, ek lees Selected Messages, volume 1, bladsy 66. Ons lees daar, dit sê daar, dit hang van elkeen met die af, omtrent hulle keuse tot die waarheid. En jy sê party maak, en hier is die gedagte. Ons hoor baie keer saam, dan kom ons by mekaar en ons sê, prys die Here, sy koms is naby, en ons glimlag en dan vertel ons mekaar en maar nou hierdie week het ek weer iemand gesien daar by die werk en jy weet, ek het ons met regheid vertel oor die Sabbat. Wow! En hy het soms so dik geword en maar dankie tog, ek het daar my deel gebring en ons sê halleluja, prys die Here, jy is so oulik. En die ander een vertel so van die ander een, jy het die toestand van die dode vertel, jy weet, shame, hulle was so besig om te rou oor die ma wat gesterf het, maar ek het probeer vertel, shame, hulle het nie aanvaar nie, presies tog. Dankie tog, ek het hulle daarom vertel. Deur jou kontakvolheid verhoor ons siele en daai bloed is op ons hande. Maar vriende, elke individu moet sy eie keuse maak tot die waarheid. Maar wanneer ons dit het, moet ons dit reg oordra uit sagmoedigheid en uit liefde uit sy die Bybel. Anders moet ons mondjie toe hou. Ons moet eers daai leer. Die ander gedeelte wat daar vir ons sê, Jesus moet nog in die allerheiligste bedien vir die mense om hul naaste keuses te maak. Maar in 22:11, wie onreg doen, laat hom nog meer onreg doen. En wie vuil is, laat hom nog vuiler word. En laat die regverdige nog regverdiger word. En laat die heilige nog heiliger word. Liewe vriende, as die keuses elkeen sy eie is, en hulle is nie 'n geleentheid gegee om die boodskap tot volle te kry soos ek en Here kan ontvang het nie, dan is dit maar baie hartseer. En ons kyk baie maklik, ek wil reg staan. Maar vriende, dink net vir 'n oomblik, die Bybel sê die wêreld volg die dier agterna. As ek en jy nog nie weet daaroor nie, ons sien uit, prys die Here, halleluja, hy gaan kom, Jesus, ons kan nie wag tot jy kom nie, As ek en jy 'n verhouding het met Jesus, kan ons begin huil oor die meerderheid wat die dier volg. Hoe voel jy oor die verlorenes? Ek het hulle gesê, of hy nie vir nog 'n siel wat besig is om verlore te gaan. En weet jy wat sy hart sê? Daai is jou vriende, daai is jou eie familie, jou broer, jou suster, miskien dalk jou ouers. Jesus se woorde maak niemand se genade toe nie, vriende. Hy is gevrywaar daarteen. Van die tyd wanneer hy sê dis voldoen, dan het elkeen klaar na eie keuse gekom. Hy is nie verantwoordelik. Ek en jy is verantwoordelik vir onsself. Ons moet ook die boodskap gaan uitgee. Die genade deur sluit by 'n stiptelike tyd. Daai tyd ken ons nie. Maar voor daai tyd, vriende, terwyl ons nog so stap, kan die naam opkom by jou en by my. Maar kom ons wees onselfsugtig, want ons het eers die waarheid ontdek. Daar gaan baie wees wat 'n geleentheid gekry, maar ons het dalk nie al ons energie gebruik
om vir hulle die boodskap te gee. 'n Goeie voorbeeld te stel. So wat is my groot vraag dan vanmôre? Sommige bekommer hulle self of hulle reg is wanneer die genade diens. Vriende, die vraag is grondloos vir ons. Ons het die woord ontvang. Nou is dit vir jou om reg te leef. Nie 'n lewe nie. Jy het herleef die dag toe jy Jesus Christus aanvaar het. Die vraag is, het jy gereformeer? Het jy gegroei in Christus? In die laaste jare het jy gegroei in Christus. Het jy getuienis bietjie dieper geword? In die laaste 5 jaar of 'n jaar of maand het jy bietjie liewer geword en meer bekommerd geraak oor die baie wat verlore gaan. Want dit beteken jy het Christus se karakter ontwikkel. Jesus weet vir jou. Die keuse is my en jou. Die oorspronklike sluit van die genade deur, waar Jesus in die bediening staan. Daai is net die finale keuse wanneer die laaste een tot bekering gekom. Elkeen het sy keuse om te maak. Voor. Dit wil sê vriende, die sluit van die genade deur is as Jesus na God draai en hy sê, en ek hoor hierdie woorde in my oor: Vader, almal wat my sou aanvaar het ook keuses gemaak. En die res het my verloor. Te red nie, niemand wat veroordeel of wat voordeel kan ontvang van my middelaarswerk. En dan staat hy sy middelaarswerk. En ek neem wat dit is dan daar waar in vervulling tree van Petrus waarvan ons gesê dat die laaste een moet tot bekering kom. Dis wanneer Jesus dan draai. Sy Vader, niemand is meer oor om te red. Matteus 23 vers 37 tot 38. Jerusalem, Jerusalem, jy wat die profete doodmaak en stenig die wat jou gestuur is. Hoe dikwels wou ek jou kinders bymekaar maak, net soos 'n hen na kykers onder die vlerke bymekaar maak. En julle wou nie. Kyk, julle huis word vir julle boos gebou. Ek en jy weet die genade deur gaan sien. Ons weet die genade, die oordeel het begin 1844. As ons weet dat Jesus moes al reeds gekom, dan weet ons hoe ver trek die oordeel al. Vriende, ons het nie tyd om te versyn. Ons het nie tyd om paleise te bou nie. Ons het nie tyd om ure om te werk vir 'n mooi kar. Ons moet tyd maak en gebruik om die evangelie te gaan verkondig. Weet jy hoe hartseer is dit om op 'n Sondagoggend by mekaar te kom om 'n bietjie werk te gaan doen vir die Here? Dan kom dan 1 of 2. Miskien 3. Die as 'n kind op my. En die res, ek het nie tyd nie. Dis my familietyd. Ja, ek is nou besig. Ek is bietjie besig. Miskien gaan Jesus ook dan bietjie besig wees. Besig met die oordeelswerk. Dis waar daai pragtige woord kom van die verskoning, waarvan by die dwaase maag, daai Griekse woord, die stupid Christen. Want ons weet wat lê voor. Ek en jy weet, as ons tot by die laaste een gekom het, net sy hart aan die Here gee, dan kom Jesus. Maar as ons so stupid, ons vat ons tyd. Ons het sit met alles wat ons nodig het, en ons gaan sit daar. Ons het 'n verantwoordelikheid, liewe vriende. Nie in Japan, nie in Amerika, daar waar jy is. Die rede kom jy in die dorp hoor waar Jesus jou geplant het, is daar waar jy moet gaan werk. Daar seker is wat die gawe ontdek om uit te gaan, om te gaan werk. Ons weet dit, die gawe is daar. Maar jy moet jouself afvra, wat soek jy in jou dorp?
En dit is daar waar ek geneem het soos Jakob gewees het, en soos Moses, raai ouens gereageer het, ons het begin huil vir die siele om ons, wat nog nie dit het nie verhoor. Twee type groepe. Twee gedagtes, een, en wat se groep vind jy jouself? Tweede gedagte, wat gaan jy maak? Om by die onregverdiges te gaan, tot die laaste een tot bekeer. Morgen 3 vers 20, kyk, ek staan by die deur en ek klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek ingaan na hom toe, en saam met hom maaltyd drink, en hy met my. Vriende, mag ek en jy in die distrik van ons, sal ek eerder dit so stel, ons is nou 'n paar distrikte saam. Streek. Klop distrikte saam in ons mooi streek. As ons saamkom, is ons baie hard. Ons begin by gebed. Ons begin by die saamtrek. Dis hier waar ons mekaar kan ondersteun. Ons kan baie verrig as ons nommers saamgesit. Maar kom ons bid, liewe vriende, vandag, en ek wil graag 'n spesiale gebed doen, dat ek en jy nie gevind sal word as daai lys stupid Christen. Want dit wat ons mee gevul word vandag, die boodskap van vandag weer, dit deur die loop van die jaar, dat ek glo die Here loop 'n pad saam met ons. Dit was as hierdie boek Openbaring, en as 'n bietjie familie, ons families, wat so belangrik is. Dis tyd dat ek en u ons tyd opoffer. Dit vir die Here vir ons weer opoffer, dat ons die wêreld op 'n einde kan bring. Hang nie van God af. Hang nie van die Heilige Gees af. Hang vir my en jou. Kom ons bid. Ons Hemelse Vader, ons dankie vir die wonderlike geseënde dag, Here, wat ons kom as 'n streek saam. En ons wil eerstens bid vir die wat dit nie kon maak, mag U hulle ryklik seën waar hulle is. En wat ook al die rede mag wees wat hulle nie kon wees, Here, dat hulle 'n volgende slag, dat ons almal kan betrek, Here, en hier kan kom en kan saam bid vir dit wat ons moet verrig. Saam bid vir die invloed van die Gees. Saam bid, Here, en smeek dat die Heilige Gees nie van ons sal onttrek. Lei ons in die loop van hierdie dag, Here, ons sien uit na die koms. Help ons, Here, dat hierdie gedagtes wat gedeel is, nie ons sal benoud maak of bedruk maak nie, dat dit ons eerder sal uitdaag. Ek glo met julle hart, Here, elkeen wat hier gekom het vandag, wil graag gered wees. Wil graag staan en bly by U, is die wat werklik aan die kant is om getuienis te leef. En wat sal vra nog, wat kan ek nog doen? Seën dan ons kerkleiers, Here, om ons lidmate te bestuur, op te lei, sodat elkeen besig gevind sal word. Mag een van ons rus, tot ons hierdie woord in ons dorpe, stede verkondig. Ons dankie, Here. Ons sien werklik uit na die koms van Jesus. Net voordat ons het mekaar uitgevat, ons moet gou 'n geleentheid gee vir overgawe.